Ek steek dan ook ons laaste kers aan, die kers van liefde, die wat ons verlede week aangesteek het, of verlede Sondag. En daarmee vraag ek dat ons kom stil word en sluit ons oë. Vader, ons dankie dat u u enigste seun gestuur het. Saam met die hele kerk vier ons sy koms. Here, u is ons koning en u is hier. Stel ons in staat om hierdie feestdag reg te vier in ons harte met ons woorde en deur ons lewe aan u toe te wy. Stort asseblief u oorvloedige seën oor ons uit. Stel ons in staat om met oorgawe na u woord te luister, om dit te vertrou en in geloof te aanvaar, sodat ons die vreugde van die Gees kan ervaar en aan u ons bewondering kan bring. Amen. Vandag se skriflesing is uit Johannes 1 uit vers 1 tot 14. Julle is meer as welkom om julle eie Bybel te volg. Die woorde verskyn ook hier op die skerm en dis uit die 2020 vertaling uit. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan ontstaan nie. In hom was lewe en die lewe was die lig vir die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man gestuur deur God wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en tog het die wêreld hom nie herken nie. Hy het gekom na wat syne was en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie en ook nie uit liggaamlike drange nie en ook nie uit die wil van 'n man, maar uit God gebore. In die woord het vlees geword en onder ons kom woon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Pieter Rowlands is 'n teoloog en filosoof, 'n Ierse teoloog en filosoof wat groot geword het in die onluste tyd in Ierland, of die troubles, soos wat hulle dit noem. En hy vertel hierdie storie wat in daai tyd die rondes gedoen het. Dit is die storie van Seamus. Seamus was 'n Ierse republikeinse weermagsoldaat gewees. En hy was bekend daarvoor dat hy bomme geplant het in publieke plekke, in kerke, biblioteke, skole, en dan het hy die owerhede gebel en gesê, julle 10 minute om uit te kom, voor die bom gaan ontplof. Op 'n dag sterf Seamus. Seamus kom by die hemelpoorte aan, en Petrus staan daar so, en hy maak die boek oop, die boek waarin almal se name geskryf is, wat kan hemel toe gaan. En hy soek vir so ruk, en hy kry nie Seamus se naam nie, en hy besef toe wie Seamus is, en hy sê toe vir hom, maar Seamus, jy gaan nie kan inkom hierso nie. Jy was in die Ierse republikeinse weermag gewees, jy het vreeslike dinge gedoen, jy gaan nie kan inkom nie. Seamus sê, nee, Petrus, jy verstaan my verkeerd. Ek is nie hier om in te kom nie, jy het 10 minute om uit te kom. En Pieter Rowlands vertel hierdie storie, want hy sê, dit herinner ons aan die boodskap van Kersfees. Die boodskap, die kernboodskap van Kersfees en Christenskap, is nie hoe ons in die hemel kom nie, maar dat die hemel na ons toe kom, dat God uit die hemel uit na ons toe kom. Dis 'n ondermynende, subversive verhaal. Dit ondermyn ons idee van mag en van God en van heerskappy. En as ons hierdie storie verder volg, dan sien ons hoe hierdie ondermynende verhaal politiese, ekonomiese, sistemiese, sosiale dimensies het. Hoe dit maak dat ons moet moeilike vrae vra van onsself. Moeilike vrae vra oor hoe ons ons geld spandeer, oor hoe ons mag en rykdom verstaan en die dinamika van dit, hoe ons ekonomie werk, wie die minste is van ons is, die minste is rondom ons is, wie die stem vir die stemloses gaan wees, wat ons met ons ekonomiese en politiese en sosiale agentskap en mag gaan doen. Hierdie teks herinner ons ook dat hierdie verhaal, die verhaal is van 'n ander soort God. God wat onverwags is, wat goed anders te doen as wat ons sou verwag 'n God moes doen, of iemand met mag sou moes optree. Hierdie God het blykbaar die behoefte
om nie net geloof en geprys te word en klomp offers te ontvang iewers in 'n tempel nie. Die God wil nie net daar ver weg op 'n troon sit en kyk na dit wat hy gemaak het nie. Hierdie God wil na sy skepping toe kom en daar kom woon. Die message vertaling van dit wat ons net het gelees het uit Johannes, praat van God moves into our neighborhood. Hy wil kom bly by ons. Die Grieks praat van tent opslaan. Jesus wil kom tent opslaan. God wil kom tent opslaan by ons. Wat uniek is hierso is, dat dit nie eintlik is hoe gode optree nie. Nie gode van die tyd waarrondom hierdie teks geskryf het nie. Ook nie is soos die mythes van die Romeinse en die Griekse gode wat ons al gehoor het van nie. Hierdie teks herinner ons dat die manier hoe hierdie God dan nou ook betrokke raak by die skepping, kom woon by die skepping, op 'n onverwagse manier is. Hierdie is die bron van lewe, die bron van lig, die woord waardeur alles tot stand gekom het, en dan kom hy op so 'n manier dat hy dan eers herken word deur sy eie skepping nie. En hy forceer homself nie af op sy skepping nie. In die tyd wat hierdie woorde geskryf is, hierdie evangelie tot stand gekom het, is dit geskryf in 'n tyd waar 'n klomp verskillende gode in verskillende tempels aanbid is, en jy het verskillende gode vir spesifieke dele van jou liggaam, van jou lewe, en die bestuur van die dorp gaan aanbid, en jy moes hierdie gode gelukkig hou. En as dit sleg gaan, dan was dit omdat een van hierdie gode ongelukkig was. Nou, hierdie gode het nie regtig die behoefte gehad om met mense uit te hang, soos die God van Christendom nie. En as hierdie gode dan nou kom uithang het met mense, dan het hulle dit gedoen soos die keiser dit doen. Die keiser wat toevallig ook, of nie so toevallig nie, ook genoem is die seun van God. Wanneer hierdie gode, wanneer hierdie seun van God, wanneer die keiser, wanneer mense met mag uitgehang het met mense wat nie mag gehad het nie, dan het hulle dit maar waarskynlik gedoen deur hulle teenwoordigheid aan te kondig met mag. En mense moes hulle status herken, en as jy het nie gedoen het nie, dan het jy waarskynlik betaal daarmee met jou lewe. Om in 'n tyd van 'n Romeinse koninkryk, Romeinse onderdrukking, Romeinse mag, te gepraat het van 'n ander koning wat gebore is, 'n ander koninkryk, 'n ander seun van God, was gevaarlik geweest. Dit was hoogverraad. Jy moet jou lewe betaal daarvoor. Die Kersverhaal is 'n gevaarlike, ondermynende, subversive story. Die Christen God kom as 'n dienskneg of 'n slaaf. En hy kom bly onder gewone mense. En dan sien hy ons nie as sy onderdane nie, maar hy sien ons as familie. Of ons dit nou wil aanvaar of nie, dis 'n ander saak en ons gaan nou daarby kom. Maar die Griekse woord wat interessant is, die Griekse woord wat vertaal kan word, of wat ons gebruik om die woord verdoof te vertaal, dat die lig, die duister kon nie die lig verdoof het nie, kan ook vertaal word met begryp of verstaan, wat sou beteken dat die lig, die duister kon nie die lig begryp of verstaan nie. En dan, het tweede gedeelte daarso waar Jesus kom na dit wat syne is, die woorde wat gebruik word, die Grieks skep die indruk dat het nie items is nie, het is nie skepsels, goed wat gemaakt is nie, het is nie sy eiendom nie, dit is soos om by familie te gaan kuier, hy gaan kuier by sy familie. Hierdie Christen God is nie soos ander gode nie. Hierdie Kersverhaal vertel die God die story van 'n ander soort God. 'N God wat ons beskou as familie en wil kom kuier by ons. So in Kerstyd, dalk help hierdie beeld van familie ons so 'n bietjie om te verstaan hoe graag God by ons wil kom kuier en op watter manier God by ons wil kom kuier. God kom nie met veroordeling en mag en krag en forceer ons nie. Hy kom soos 'n familielid, soos 'n familielid wat ons graag by ons wil hê. Hy wil kom kuier met liefde en ondersteuning en sommer 'n klomp geskenke ook. Spandeer jy dalk vandag saam met iemand, of verlang jy dalk na iemand met wie jy hierdie dag graag wou spandeer? As jy doen, dan dink ek begin ons iets verstaan van hoe God oor ons voel. Oor hoe God oor jou voel. Ek dink dan verstaan ons iets van die verlange van Advent. En watter voorbereidings sou jy getref het vir hierdie persoon na wie jy verlang? Of watse voorbereidings het jy getref vir die familie wat by jou kom kuier? As ons daaraan dink, dan verstaan ons iets van die boodskap van Advent, waar ons onsself ook voorberei vir die wederkoms van Jesus. En dink ook sommer daarby aan hoe die voorbereiding vir familie wat kom kuier nogal 'n uitdaging kan wees. Hoe dit nogal
ons spasie ongerieflik kan maak. Mense slaap waar nie gewoonlik mense moet slaap nie, en daar is te veel mense wat 'n badkamer moet gebruik. Dit kos vir ons geld. Dalk sê dit ook vir ons hoe die koms van Jesus ook bietjie ongerief moet veroorsaak in ons lewens. Ons lees egter dat nie almal hierdie lig aanvaar as 'n familielid nie. Daarom kan ons almal dan nou nie kinders van God nie. En dalk help hierdie ons, hierdie familiebeeld ons selfs daarmee. Dalk het jy 'n familielid wat jy nie kan uitdoof of verstaan of begryp nie. Dalk het jy 'n familielid wat jy wens eerder nie van jou familie was nie. Dalk help hierdie familiebeeld ons ook om te verstaan dat net soos ons soms wens dat sekere mense nie van ons familie was nie, dit ongelukkig nie die feite verander dat hulle ons familie is nie. Nee? Die waarheid is dat God, dat Jesus ons sien as familie, wat kom kuier by ons. Dis die waarheid, een woord wat nogal baie in die Johannes Evangelie voorkom, ons kan niks daaraan verander nie. Of ons dit aanvaar of nie is iets anders, maar ons gaan nie dit kan verander nie. Die ding is van hierdie God is ook dat hy nie net soos familie een keer een jaar kom kuier nie, maar elke dag sy plek wil maak by ons. Nou ek wil so 'n bietjie gou gesels oor hierdie familie, ons kan sekerlik saamstem dat meeste van ons weet dat ons is familie van die mense rondom ons, nie omdat ons net dieselfde van het en so 'n bietjie familiegeskiedenis het nie. Ons is familie en daarom het ons ook familie wat nie bloed is nie. Familie is mense met wie ons resepte en stories en herinneringe en erfstukke en gene en gewoontes en spreekwoorde deel. Nee, dit is 'n manier van lewe. Dit beïnvloed wie ons is, ons identiteit. Om deel te wees van hierdie familie, of te aanvaar dat ons deel is van hierdie familie waarvan Jesus dan deel is, en ons nooi om deel te wees. Hierdie familie by wie hy wil kom kuier en by wie hy kom woon, vra van ons om ook stories en herinneringe, erfstukke, gewoontes en spreekwoorde met ander mense te deel. En daarom is dit lekker om op hierdie dag te weet, dat daar kerke, geloofsgroepe reg oor die wêreld is, wat hierdie dag vier. En baie keer met dieselfde liedjies as wat ons hierso sing. Geloof is om deel te wees van hierdie familie. Geloof is nie net om 'n paar goed oor Jesus te ken, om die familieboom te ken nie, en dit te kan oorvertel nie. Geloof is soos om in 'n familie te kan wees. Dit beteken dat ons sekere keuses begin maak en sekere gewoontes aanleer, op 'n sekere manier praat, op 'n sekere manier lief hê. Dat die kenmerke van Jesus ook ons kenmerke word, dat die kenmerke van ander broers en susters binne in hierdie familie van Jesus ook ons kenmerke begin word. Dit is hoe ons die ondermynende verhaal van Kersfees glo en uitleef en reageer op hierdie goeie nuus van die heiland wat gebore is. Shane Claiborne, een van my helde, hy praat, hy het 'n gedeelte oor Kersfees gepraat en hy sê dat Kersfees is baie keer die bekleierry gaan rondom putting Christ back in Christmas, nee? En dan beklei ons baie keer, en dalk het van julle ook al daaroor beklei, maar moet ons 'n Kersfees boom hê, mag ons nie dit hê nie, mag ons Kersfees aansteek, is die 25ste die regte dag? Maar om oor dit te beklei is nie eintlik om Christus terug te sit in Kersfees nie. Dit is te oppervlakkig. Dit ignoreer die diepte van die Kersverhaal. Kersfees is die geleentheid om Christus terug te sit in Christenskap. Om te kyk na die hele verhaal en te sien wat die eise is wat dit op ons het, wat dit van ons vra. Wat vra hierdie geboorte van hierdie heiland van ons elke dag? Nou in die Johannes Evangelie, daar is hierdie mooi patroon, dit is baie mooi uitgelê, dit is baie anders as die andere evangelies wat ons lees. En daar is hierdie episodes waar Jesus in konflik is, of iets doen. En dan sê wie hy is. En mense die geleentheid gee om te glo of om nie te glo. En baie keer die wat nie geglo het nie, het dan gegaan en sy dood beplan. Was kwaad vir hom gewees. En ek dink hierdie episodes help ons vandag om hierdie ondermynende karakter, hierdie subversive karakter van die Kersverhaal te sien, maar ook te kan leef, deur soortgelyke situasies te kies vir die lig, vir die bron van lewe. Om in situasies, alle situasies waarin ons ook beland, te herken dat ons kinders van God is. So ek wil vinnig gou hierdeur gaan. Die eerste een is daar hierdie vier sosiale instellings. Daar's 'n fees, daar's 'n put waar Jesus iemand ontmoet, daar's 'n gesprek met 'n rabbi. Nou die eerste een in hoofstuk 2,
is waar Jesus water en wijn verander. En die gasten vertel vir die bruidegom hoe wonderlijk het is, want hy het die beste wijn vir heel laaste gelos. Dis nie hoe mense dit doen nie. Ons verander so makkelijk hierdie story in 'n morele les of in 'n verskoning om te mag drink. Maar hierdie is 'n simbool. Johannes Evangelie sê hierdie is die eerste simbool en dit verwys terug na die voorspelling in Jesaja van hierdie nuwe koninkryk wat kom, wat soos 'n fees gaan wees, waar daar goeie wijn is, waar daar genoeg is, waar gaan feestelik wees, waar gaan lekker wees. Jesus se eerste beweging dan in hierdie evangelie binne in die bediening en binne in die bring van die koninkryk is om te sorg dat daar fees gevier word. Jesus het ook nie eers die kolle geneem hierso nie. Jesus het teruggestaan, hy het nie verwag dat hulle vir hom 'n dankie sê nie. Kersfees vra vir ons, liewe kind van God, my broer en my suster, hoe maklik gee ons? Gee ons, omdat ons kan gee, soos Jesus? Is dit vir ons belangrik om in die kolleg te wees? Kan ons gee sonder om 'n foto te neem daarvan? Kan ons dit geniet as ander mense fees vier? En ek wil sommer net getuig oor hoe mense in hierdie gemeente gemaak het dat mense gister fees kon vier, genoeg kon eet, hoe daar mense is wat om 'n tafel kon sit en eet, wat hulle dalk nie vandag sou kan doen nie. Kinders wat geskenke gekry het, wat hulle nie sou gekry het nie. Dankie vir julle. Die tweede, in hoofstuk 2 kry ons ook die verhaal van die tafels in die tempel. Ons almal ken hierdie storie, Jesus gaan en hy gooi die tafels om in die tempel, maar volgens hierdie evangelie is die skokkende ding wat Jesus hier doen, nie die tafels wat hy omgooi in die tempel nie, maar dit wat hy sê. Hy sê hierdie tempel gaan vernietig word en in 3 dae opgebou word. En hy verwys natuurlik dan na sy eie liggaam, hoe hy gaan sterf en dan na 3 dae opgewek word uit die doodheid. En dit maak mense briesend kwaad. Jy sien, liewe kind van God, my medebroer en suster, Kersfees vra van ons, of mense weet of dat ons familie is van hierdie Jesus. Of is die kerk en dit wat ons praat op Sondag net 'n Sondag stokperkie? Dra ons die woorde van Jesus saam met ons. Laat ons toe dat die Kersverhaal ook ons Maandag tot Saterdag beïnvloed, dat dit oorspoel in al ons verhoudings in. Hoofstuk 3 praat Jesus met 'n rabbi en hy vertel vir hom dat wedergeboorte nodig is, hierdie konsep van wedergeboorte. Hy sê, ons het nie, die volk het nie nog kennis oor God nodig nie, nee, hulle het nuwe harte nodig, hulle het 'n nuwe begin nodig. Jesus bied hierdie nuwe begin. Liewe kind van God, op Kersfees is die vraag, of ons geloof dalk net 'n klomp kennis is oor Jesus. Ken ons die Bybel, maar ons dade reflekteer nie dit altyd nie. Sou ons oor ons geloof kon getuig sonder om ons woorde te gebruik? Ek dink dit vra ook vir ons hoeveel keer ons bereid is om vir mense 'n nuwe begin te gee. Te glo dat hulle kan verander. Of is dit te maklik om net te weet mense kan nie verander nie, selfs al stem Jesus nie saam daarmee nie? In hoofstuk 4 sê ons Jesus sien ons hoe Jesus gesels met 'n vrou by 'n put. En daar's 'n hele sosiale dinamika rondom hierdie vrou ook, sy het 'n reputasie, sy's 'n Samaritaan. Jesus moenie eintlik met 'n vrou gesien word nie, nog minder met 'n Samaritaanse vrou. En hier praat hy met haar en hierdie water wat dan by hierdie put uitkom, gebruik Jesus as 'n simbool van lewende water. En hierdie lewende water gryp terug na Genesis toe. Lewende water is 'n simbool, is 'n metafoor vir 'n kwaliteit, 'n soort lewe wat ons begin lei. Die ewige lewe. Wat nie eendag begin nie, maar nou begin. Dat ons op 'n sekere manier begin optree, op 'n sekere manier begin lewe. So liewe kind van God, Kersfees vra van ons of mense minder dors is wanneer hulle by ons gekuier het. Is ons woorde, ons gasvryheid, die manier hoe ons luister en hoe ons aandag gee vir mense maniere hoe hulle kan iets van hierdie lewende water proe, wanneer hulle by ons kuier. Hoe gaan die mense huis toe gaan nadat hulle vanmiddag by ons was? In hoofstuk 5 begin hierdie volgende paar, hierdie episodes van 4, waar Jesus by belangrike Joodse dae of feeste ook hierdie uitsprake maak. Die eerste ene sien ons hoe Jesus 'n man op die Sabbat genees. En dan sê hy, omdat my pa werk, sal ek ook werk vandag. Om iemand te genees, dit was aanvanklik vir die gelowiges baie moeilik om te verstaan, want Jesus breek die reëls hierso, maar die ding wat hulle eintlik kwaad gemaak het, is
Die feit dat Jesus na God verwijst als sy pa, weer sien ons hierdie familiebeeld, maak mense so kwaad dat hulle gaan om sy dood te beplan. Lieve kind van God, Kersfees vra van ons, of ons so bang is om die reels van ons geloof en ons kerk en ons land te oortree, dat ons eerder maar die sieke sal laat sterf, maar toch net die reels sal volg. Kersfees vra van ons of ons sabbatsrus verstaan, dat ons verstaan dat het een leefstijl is. Om die sabbat te vier beteken dat jy ook die mense wat vir jou werk laat rus. Kersfees vra van ons of ons huishoudpartner, ons werknemers ook genoeg tyd het, genoeg geld het om Kersfees saam met hulle families te kan spandeer. Hierdie verhaal vra van ons, Kersfees vra van ons of ons die rest van die jaar van maandag tot zondag ook vir die Here gee. Hoofstuk 6 praat van die Pascha. Pascha is die feest waar die verhaal van die Exodus, die uittog uit Egypte vertel word, waar God kos gee in die woestijn, en Jesus kry geleentheid om dan hierso ook vir 'n klomp mense kos te gee, en dan sê hy, ek is die brood van die lewe, en wie van my eet dan sal lewe. En hierso klomp mense baie uitgevreek, want hulle dog hy is letterlik, hy praat letterlik, en hulle kan nie sien hoe hulle van hierdie rabbi moet eet nie. Maar liewe kind van God, my broer en my sister, Kersfees vra van ons, of ons ook op so'n manier lewe, dat het lewe gee aan ander mense. Kan ons gee, wanneer ons nie eindelijk het om te gee nie, wanneer ons van onszelf moet gee. En ek wil sê, ek sien julle raak, hier is baie van julle wat het doen. Hier is baie van julle wat optree, soos die brood van die lewe, wat gee, en nie weet waar hulle volgende inkomste vandaan kom. Hoofstuk 7 tot 10 is die feest van die tabernakel. En hier sê Jesus, ek is die lig vir die wêreld. Kersfees vra van ons, lieve kind van God, my broer en my sister, of ons die lig is wat in ander se lewens skyn. Verhelder ons ander mense se dag, of praat ons maar eerder net oor die toestand van ons land, en hoe ons net wil weghardloop, en hoe min hoop daar is. Of sien mense die lig wat die duister verdryf in ons oë, in ons woorde. Hoor hulle dat wanneer ons praat, ons glo dat daar altyd meer lig as donker is, want Christus is gebore. Hoofstuk 10 sien ons die story van Hanneke. Wat gaan oor die reiniging van die tempel, en die herstel van die tempel as 'n heilige plek, en heilig, Jesus verklaar homself heilig, heilig beteken hierso dat dit afgesonder is, gebruik word vir 'n spesifieke doel. So liewe kind van God, my broer en my sister, Kersfees vra van ons, of ons heilig lewe. Lewe ons, ons wat behoort aan hierdie diensknecht God, wat gebore is as 'n hulpelose baba, wat verneder is, gekruisig is en tereggestel is soos 'n slaaf. Lewe ons heilig? Of is ons idee van mag en rykdom maar dieselfde as dit wat ons in die wêreld sien, waar die rykes ryker word en die armes armer? Die laaste groot teken wat dan nou hierdie twee stelle van vier episode saamvat, is die lewendmaak van Lazarus in hoofstuk 11 en 12. Jesus het in hierdie tyd nou al soveel mense kwaad gemaakt, dat hy weet, wanneer hy terug aan Jerusalem toe, dit sy dood gaan beteken. En dan gaan hy steeds. Hy gaan wek iemand anders uit die doodheid op, alhoewel hy weet, dat as die leiers om nou nie aan te kry, hy sal sterf. Liewe kind van God, my broer en my sister, Kersverhaal vra van ons of ons ook so kan lewe. Het ons ons naastes en selfs ons vijande lief, so lief, dat hulle lewe vir ons so kostbaar is, dat het selfs die einde van ons eie lewe kan beteken. In hierdie verhale sien ons dat die mense dikwels die duister gekies het, omdat hulle nie die lig verstaan het nie, dit nie kon uitdoof nie. Hulle het nie die onvoorwaardelike, onselfsugtige, groot genade van God verstaan nie. Dit moes pas by die reels, dit moes pas by ons verstaan van mag en orde. Dit het nie ingepas by die strukture en die politiek van die dag nie. 'N God wat kom om te dien, om 'n slaaf te word, 'n boodskap wat vir ons leer dat het beter is om te gee as om te ontvang, wedergeboorte, dat ons met nuwe ore kry, wat kan anders te luister,
Nieuwe oog kry wat sachter kan kijken, nieuwe handen kry wat bereid is om te werken. Tweede kansen, vrygewigheid, liefde voor jou vijand en vreemdelingen. Genade voor sondaars en moordenaars en dieven. Vergifnis. Hierdie concepten, hierdie boodskap gaan ons die wereld verander. Gaan die wereld ons op zijn kop keer. Gaan ons alles verander wat ons ken en verstaan. Volgens die Lukas evangelie gaan het ons die armes vul en die rijkes met leeande wegstuur. Is dit niet altijd die idee van Kersfees nie? Was Jesus niet al ernstig geweest nie? Is Kersfees niet die perfecte tijd om met hierdie werk te beginnen? Is Kersfees niet die rechte tijd om te beginnen werk voor vrede op aarde nie? Die vrede wat niet net die afwezigheid van geweld is nie, maar die teenwoordigheid van Godse goedheid en genade en vergifnis en gerechtigheid. Ons gaan een lied nou sing. In Advent het ons elke keer aan die einde van een diens een lied geluister wat ons gehelp reflecteer het oor dit wat ons gehoor het en hoe ons het kan toepas. Maar ek het ook gesê, die Kersverhaal is nie een verhaal wat ons net kan kyk of kan lees en dit daar laat nie. Die Kersverhaal nooi ons in om deel te wees daarvan. So, ons gaan deelneem aan vandagse lied. Weinig gaan vir ons lei in die versgedeeltes en ons gaan saam die koorgedeelte sing. En ek wil hê ons sing dit as 'n verbintenis tot die Kersverhaal. Een verbintenis daarin dat ons erken, ons is kinders van God. Want daar is nie 'n beter tyd of 'n tyd waarin die Kersverhaal meer nodig is as nou nie. Ek kan nie dink aan 'n land waar dit meer nodig het as ons land nie. Ons land, ons wêreld het die goeie nuus van die Kersdag nodig. Ons is nodig om het aan te trek, om het deel te maak van al die dae wat hierna volg. Kom ons sing dan saam en kom ons verbind ons op hierdie manier aan hierdie beweging van God, van Jesus, hier op aarde, hier tussen ons. Ontvang dan nou ook die seën. Hoor die goeie boodskap, dit kondig vrede aan. Dit bring die goeie tyding, verkondig redding en sê, jou God is koning. In die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, gaan verkondig nou die goeie boodskap. Bring vrede, getuig van ons redding en hierdie goeie tyding. Amen.